Hallo, ek loop hier groen, want weet je wat, geen engel is die rechte engel vir my nie nou. Ja, dit lyk beter, dit lyk net soos beter. Ek voel, ek wil net gesê, Happy Women's Month, ek hoop, ja, ek dink ons is awesome creatures, original 3D printers, jippieke, yay, en ja, dan print ons printerkies om haar, soos om haar sy pa, nee, 9 maanden later. Elk geval, die video gaan nou eindelijk oor, ek denk, nogal baie vrouwens het dit op hulle harte, maar, jy kan dit nie eindelijk aan jou man mention nie, want, ons verwag het met vanself kom. Maar, die ou goedertjies is nie so gewire nie, so, ja, maar laat ons het nou maar sê, wat op ons harte is. Ek denk, in enige huwelik of verhouding, een baie belangrike ding wat tyk hier nogal missing is, is acknowledgement of recognition. En dit gaan nie oor, kom ons kyk, dit gaan nie oor, yes, jy is elke dag mooi en oh, jy haar like beautiful en fantasties en oh, jy weet, jy boude pas so mooi in haar broek van jou. Dit gaan nie daar oor nie. Ek denk het gaan vir my persoonlik, ek wil gesien word in jou dag. Ek wil, hey, weet, as jy in my denk, as jy aan my denk, en dis bloody sad, want hulle denk die baie aan ons nie. Maar come on, stuur net een SMS of WhatsApp of skryf een brief of stuur een rooksein. Weet en sê, yes, weet, ek dink nog steeds aan jou, al is dit een keer een week. Recognize ons net, ek dink ons het ook maar, weet, is nie een makkelike lewe wat ons ook in lewe nie, ons. Is maar kerk en werk en kinders en allemaal happy hou en op eiers loop en so aan. So ek dink net daai bietjie uplifting of the spritz. Jy weet, even as jy vir my wijn gooi, then you already lifting the spritz for me. Because I'm drinking the spritz. So ja, dis al wat ek wil maar sê, dit is so bitter klein dingetjie om jou vrou se dag te maak, rarig, happy wife, happy life, dit maak my befok happy, as ek soeke goed hoor, en dis nie baie, ek bedoel, jy hoef hier van my blomme te koop nie, gaan in elk geval te waste, net the thought of you thinking of me, is genoeg. Anyways, ja, sien julle later. Ek gaan nou hier probeer opstaan. Wish my luck.